Gegroet almal hier by Suidkus hier op 'n donderdagoggend. Ek het twee goed waaroor ek met julle wil gesels. Onthou, eerskomende Sondag is die afsluiting van ons maand van Pinkster en dit is saam met 'n nagmaal, almal baie baie welkom. En dan is die orgel herstel, die skade wat daar was, en Ansie gaan vir ons daai orgelpype ooptrek Sondag. So Ansie, jy ook, geniet dit. Mag dit 'n baie wonderlike diens wees. Ek sien baie uit daarna. Dan saam met al hierdie bedrywighede van die nagmaal en alles, is dit ons laaste week van die pot maak kaartjies wat verkoop moet word. Daar's nog heel wat potte wat hongerbase nodig het. En ons doen 'n beroep op julle as gemeente om julle vriende en almal uit te nooi. Julle kan selfs bel. Onthou, daar is ook wegneem etes beskikbaar en as jy voel dit is te koud, dui aan of ons vir jou in die saal moet dek, waar dit nie so koud is nie, of gaan jy dalk eerder by die huis eet. Jy is welkom om 'n bietjie te kom kuier. Ons is selfs bereid om vir jou te kom aflewer by die huis. Maar daar is nog van hierdie heerlike potte vir volgende naweek, hoef jy nie kos te maak nie. Dis wonderlike kos. Ek herinner aan die gebakte brode en die konfyt wat daar gaan wees. Ek sien ons het 8 jaar gelede het ons laas so 'n potjie kos bedrywigheid hier gehad met die kerk se 60ste verjaarsdagviering en ek dink heelwat van julle sal dit nog onthou. Dan saam met al hierdie dinge wat ons moet nog heelwat etekaartjies verkoop, is daar nou ook so 'n lys wat uitkom en beskikbaar is. As jy dalk tussen vandag en môre by die kerk verbykom en jy kan ons help, kom kry so, is nie 'n lys nie, is 'n brief, is 'n bedelbriefie. En of kry vir hom Sondag. Ons kort nog so 'n paar pryse, borge. Julle ken iemand wat 'n winkel het, braai plek, braai hout, braai tange, dalk 'n braai pakkie, 'n pakkie, amper seker pakkie wyn. En iets wat 'n mens kan gee vir 'n paar geskenke. Dis nie oorweldigend klomp geskenke nie, maar iemand wat kan gaan vir ons gaan, ek ken iemand, ek weet van iemand, en hierdie ster ondersteuning as 'n getuienis, jy bedel nie namens jouself nie, dit is die NG Kerk. Ons het hierdie bepaalde funksie. Is daar iemand wat vir ons 'n geskenk kan gee? Enigiets van braaitange, hout, charcoal, ag, allerlei snaakse goed. Dalk 'n botteltjie wyn of twee. Selfs as daar iets is in jou huis wat jy kan bring wat 'n oulike geskenk kan wees, wat by die tema van die potjie en die braai geleentheid pas, sal dit baie baie lekker wees. Nou ja, ek het genoeg gepraat. Dit is wat ek dan nou namens die feeskomitee, dit is die vooraand, dis die voornaweek van 'n baie feestelike geleentheid wat jy nie moet misloop nie. En as jy nog nie deel is daarvan nie, word deel daarvan. Julle moet mooi loop, mooi naweek en almal welkom by Sondag se nagmaal.